Hallo, ons is vandag hier by Draaifontein vir die eerste episode in ons nuwe reeks, die Magic Matchup. Ek, Michael the Magician Kaito, saam met Baas Ben. Baas Ben. Hierdie nuwe reeks wat ons gaan skiet, is ons 'n bietjie meer na julle hengel toe bring en meer soos 'n realiteitsreeks waar julle kan sien hoe dit gebeur. Niks word vooraf beplan nie, dit gaan soos ons hengel. Die konsep is ek en Baas Ben Baas Ben gaan vir Mike Magician net gou 'n paar tips wys hoe om te hengel. Dis die hele idee. Ons gaan mekaar so 'n bietjie opwerk hierso. Soos normaalweg. Mekaar jaag. Konsep van kyk wie kan wen. So die hele reeks gaan gaan oor, wat se naam, dis 'n kompetisie tussen ons twee. Ons gaan verskillende venues hengel. Ons gaan vandag Draaifontein hengel. Dit was my keuse gewees, so dis my tuiswater die keer. Volgende keer sal Baas Ben vir ons 'n water kies. Dis my secret op die stadium, so ek gaan dit nog nie reveal nie. Ja, altyd so dingetjie agterhou. Ons gaan ook so gebruik maak van soos 'n handicap stelsel. Waar ons Soos eendag mag jy nie met 'n stok vang nie. Jy mag letterlik daai dag net met 'n stok vang. Ja, alright. Maar ek het net een stok teen jou nodig. Maar ek het net een stok teen jou nodig. Maar ek het net een stok teen jou nodig. Alright, so wat ons gaan doen met vandag is ons gaan vandag twee voere teen mekaar hengel. Ons gaan die popcorn hengel teen die heavyweight. Ons sal maar 'n coin. Well, heavyweight is maar my favorite. Hy is my favorite ook. So ja. So daar gaan ons met boks en die coin los. So alright. Kom ons gaan oor na die voer toe, dan gaan ons dit coin toss. Coin Coin toss. Coin. Okay, ons gaan gou-gou nou die coin toss om te besluit wie fish met watter voer. Ek het die heavyweight voer in my hand en dan Magician het die fyn popcorn. Ek is lank daai vir my gee. Dit gaan my coin toss. Okay, wat kies jy? Heads or tails? Heads. Okay, tails sal dit wees. Sien jy? Is reg. So sorry, ek hou my voer. Dis reg. Die Good luck. aanvat. Good luck met Sterkte. jou fyn popcorn. Dis reg. Dan sê May the best man win. Right, op die linkerkant se stok gaan ek begin met 'n instant deeg Almond X. Ek gaan 'n baie klein deegie aansit. Ek verkies om met 'n baie fyn deeg te hengel, so ek druk net my vingers so 'n bietjie in die koekmeel. Dis net om die aansit van die deegie bietjie makliker te maak. Klein fyn deegie. Die winter is die visse metabolisme af, so jy moet maar 'n kleiner aasie gebruik. Op die boonste hoek het ek 'n instant dough plain yellow. Ek gaan hom ook baie klein aansit. Sy. Wat sê, daar by Benny se kant, hoor, daar's klaar 'n reel run. Nee, self-inflicted reel run. Ek wil net op my senuwees kry. Right, soos julle gesien het. Ek moes nou maar aan die verloorkant gewees het met die voer gedeelte. So ek gaan die fine popcorn feed gebruik om net mooi styf vas. Dan wat ek van hou is, vat die onderste hoekie, dan druk ek hom net terug in die bol, so min of meer in die middel van die bol. En die boonste hoekie aan die oorkant, maar ek druk hom so 'n bietjie hoër vas. En as rede ek op dit doen is, dan weet ek presies wat een is die boonste hoekie, wat is die onderste hoekie, veral as jy met dieselfde kleur deeg hengel. Right, ek het besluit op duiwelsdrek spray. Nou wat ons hier doen, ons vat 'n botteltjie duiwelsdrek, eenvoudig in 'n glasbotteltjie met 'n spray prop, en ons maak hom vol met water. Ek gaan dit spuit, twee spuit op my boonste hoek. En dan net onder dit gaan ek twee sprays doen van Traction. En dan gaan ek TFC op die lyn opsit. Die rede hoekom ek die lyn opsit is, ek wil nie noodwendig hê die geur en die smaak moet op die voerbal wees nie, maar ek wil wel hê dit moet in die water wees. Right, die linkerstok is in die water. Polisieman is aan. Nou my regterstok. Ek het in daai linkerstok nou my deegies gesit. Wat ek die kant gaan doen is, ek gaan begin met 'n Banana X floatie. Volgens my die beste fluit op die mark. Ek gaan hom aansit op die onderste hoek. En dan agter hom gaan ek 'n klein Almond X deegie net agter die fluitie sit. Op die boonste hoek, Warrior, sagte fluitie. Op die boonste hoek gaan ek net die Warrior sit. Ek gaan nie 'n deegie by sit nie. Ek weet hier's groot graskarpe wat spesifiek op hierdie tyd van die jaar uitkom hier by Draaifontein. So ek gaan net hom daar op sit. Dan net my voer. Right, hier gaan ek ook dan die boonste hoekie aan die bokant van die bol terugdruk. Maar is jy seker daai float die regte kant om? Ja, ek is seker van hy's regop. Is jy seker jy het hom nie links of regs verkeerd om? Dan vat ek die Banana X bol dip. Hom gaan ek 'n streepie gooi oor die bol, oor die float, oor die deeg. Alright, dan nuwe toetsproduk, Baas Ben. Sal 'n bietjie later meer oor hom praat. Gaan net so 'n streepie van hom gooi. En dan tek. Gaan net so 'n streepie tek aan die ander kant van die bol gooi. Okay, hier op my linkerstok, soos julle nou al weet, het ek nou die tos gewen en ek het die heavyweight voer. Ek hou van die heavyweight voer, is lekker sag, breek lekker maklik op in die water. En hier op my linkerstok op die onderkant vis ek met Banana X fluitietjie. Klein fluitietjie, ek sit hom so tot in die buig van die hoekie. En dan bo vis ek met 'n Warrior fluitie. Ook net so tot in die draadjie. Dan nou op my Banana X fluitie sit ek agter, gebruik ek hierdie Instant Almond X deegietjie. Wat ons so mooi voorberei het. Yes, wat Michael vir ons mooi gemaak het. Nou hy dink eintlik hy het myne gesabotage, maar eintlik het ek nou lekker twee visse gekry op hierdie Almond X deegie. So sy plan, ek dink hy het die verkeerde sakkie vir my gegee. En dan op die boonste enetjie, dan op die boonste hoek maak ek gebruik van die plain yellow instant deegietjie. En vir julle nou wys daarso. Sit net 'n klein deegietjie agter. En hierdie is altyd vir ons 'n wenkombinasie. Ek dink hierdie is een van die kombinasies wat ek sal sê as ek 'n kombinasie moet kies om by enige dam te gaan vang, sal dit hierdie enetjie wees. Dan nou op die bol sit ek 'n streepietjie Banana X op. Net so 'n gemaklike streepietjie van bo tot onder. En dan bo waar my lyn in die bol ingaan, net so druppel, bietjie meer as 'n druppel tek. En dan maak ek ook gebruik van die toetsproduk Baas Ben. Ons, soos Michael gesê het, ons sal later vir julle 'n bietjie meer vertel omtrent hom. Daar so 'n streepietjie van hom. Stok. Ek sien daar gaan hy mooi. Nou hier op hierdie stokkie het ek nou 'n Almond X deegietjie onder. En ek het besluit om my eerste bolletjie niks op te sit nie. So ek hardloop op klein voer op die stadium. Op my regter stokkie is my vlakstokkie, dis waar ek nou daai twee visse op gekry het. Ek maak weer hier gebruik van die Almond X deegie. Nou, ek het nou 'n toets gedoen. Ek het onder het ek hom baie fyn opgesit. Ek het hom baie baie kleiner deegie opgesit as wat ek bo gemaak het, om te kyk wat soek die vis. Soek hulle meer grower aas of soek hulle 'n groter aas? Soos jy kan sien, daar so is net so in die reguit stukkie van die hoek. En dan nou op my boonste hoekie sit ek weer die Almond X deegie op, maar ek sit hom groter. Jy sal sien ek sit 'n baie groter deegietjie op. En partykeer soek die vis nie noodwendig 'n klein aasie nie. Partykeer soek hulle 'n groter aas. So jy sal sien daarso, die grootte is 'n redelike verskilletjie tussen die twee. En ek het hulle teruggedruk in die bol, al twee van hulle. En ek het niks op die bol gesit op die stadium nie. Ek het my kombinasie wat ek, as die vis nie sou deurkom op die plein nie, wat ek sal gebruik, maar ek sal vir julle later vertel oor dit. Hey, nee, Baas Ben is aan die gang. Telling is 5-1 vir Benny. Ek het besluit om baie naby te hengel, wat ek dink op die einde fout was. Gou so 10 meter uitgetree en hier het ek nou 'n run gehad binne 5 minute. Okay, hy wou nie lekker run met die stok nie, so ek het hom vasgekap. 16 minute in die water. Ey, hy is beklei bietjie hierdie enetjie. My regter stok het bietjie stil geraak. So wat ek nou besluit het, ek hou nog steeds met myself te hoekas met die Almond X deeggie bo en onder teruggedruk in die bol. Ek gaan nou gebruik maak van die toetsproduk Flames en kyk of ek nie net weer die vis bietjie aan die gang kan kry nie. Ek sal sien ek gooi hom redelik baie. Wat 'n wonderlike dag langs die water vir wintersessie. Ek dink Baas Ben het my oorhang gesit. Maar ons sal nou kyk, ek het 22 vis, 18.7 kg. Jy kan julle sien, hier is een van die mooi grasies wat ek gevang het. As net hier kyk, nog een van die mooi grasies wat uitgekom het. Hierdie grasie, daai wat hy nou gekry het, is op my kol gevang. Ja, jy is 'n bietjie daar gepout. Hier's 'n besonderse kleinbek geelietjie. En dan was daar hier en daar 'n mooi karp. So, all in all a great sessie. Okay, soos julle gehoor het, ons is klaar met ons sessie vandag. Hier is een van die groter karpies, is baie kleiner as die Magicians in. Ek was 'n bietjie op die kleuterskool. Ek dink hierdie is seker een van my kleinste vissies wat ek gevang het vir die dag. 26 vis, hoeveel kilogram? 13,99. 13,99 kilogram. Ons sê dankie. Well done, Benny. Dankie. Dit is 'n pas hier weer gedoen. Ek kan sien Benny lag so bietjie senuweeagtig. Hy het 22 vis gevang. Ek dink 13,39 as ek mooi onthou. Vir totale punte van 399.9. Ek het gekry 22 vis, 4 minder, maar vir 18,7 kilos, en daai paar kilos beteken dat ek nog gelukkig gewen met 407 teen 399. Well done. Well done. Lekker first match up. Sien ek in die volgende een. Ons sê dankie julle. Right, goed.